En ons heel laaste vraag vir hierdie episode is: waarheen is die VGK Suid-Afrika op pad? So wat is die hoop en die visie vir die toekoms? Joe, ja, dis 'n moeilike een en is natuurlik op 'n manier ook persoonlik, ek meen subjektief van my kant af. My eerste hoop sou wees dat ons werklik kerk in Suid-Afrika is. Nee, dit hang bietjie saam met wat ek vroeër gesê het, dat ons vir baie lank beskou is as die Nederlandse kerk. Nou, ek verwag nie van ons ouer generasie om nou skielik suiwer Afrikaans te moet praat nie. Maar ons moet kerk hier wees. Dis waar die Here ons geplaas het. En dan moet ons betrokke wees by hierdie samelewing. En ek dink dit gebeur ook al hoe meer. In die tweede plek ons verhouding met ander gereformeerde kerke. Ek dink dis krities belangrik. Ons kan nie maak asof die Here Jesus Christus net in die vrye gereformeerde kerke sy kerk hier in Suid-Afrika bymekaar maak nie. So maak oop jou oë, né? Kyk om jou heen, sien waar Christus sy kerk vergader. En dan bedoel ek nie net die GKSA nie. Dit veral ook, maar ook ander plekke waar die Here Jesus sy kerk vergader. Getuienis, dis die derde ding. Getuienis is krities belangrik. Ons kan nie, ons was vir baie lank, en dit is eie aan emigrante om sê maar geslote te wees, né? Maar ons kan dit nie langer bekostig nie. Ek dink die Here roep ons tot meer as dit. So die uitgaan van die evangelie, die getuienis, sending, evangelisasie, maar gewoon die getuienis na buite in ons samelewing wat dit so nodig het. Dus dit is my hoop vir die Vrye Gereformeerde Kerke. Okay.